Hallo julle, ons kyk na die derde en laaste episode in die reeks van Bou 'n Gesonde Selfbeeld. Dalk het julle ook gehoor van die man wat 'n boek geskryf het, Nederigheid en hoe ek het self bereik het. Ja, dis hoogmoed, né? Ons praat nie van hoogmoedigheid as het gaan oor selfbeeld nie, maar aan die ander kant, ons praat ook nie van minderwaardigheid nie. Ons dink aan die seentjie wat verby die twee spanne gestap het wat rugby speel en toe hy so by die kantlyn kom, toe sak hulle daar vir 'n skram hier by hom. En toe dink hy, "Sjoe, hierdie klomp ouens buk af en skinder nou net van hom." Nou as mens sulke goed begin dink, dan weet jy, jy moet bietjie werk aan jou selfbeeld om 'n realistiese gesonde eie waarde te kry. Ja, dit is natuurlik gebaseer soos ons laas gesien het op God se woord. Ons het na 'n paar tekste gekyk en Galasiërs 3 wat sê as ons glo in Jesus Christus, dan noem hy ons kinders van God. Ons kry 'n nuwe identiteit, ons word kinders van God. Ons word nuwe skepsels, nuwe herskepte mense, sê Paulus in 2 Korintiërs 5. In Christus is ek 'n nuwe mens. Dit is so wonderlik. Ja, ons is nie meer wurmpies en rispies nie, ons is nie meer papies nie, ons word skoenlappers. Ons word skoenlappers soos wat God deur sy Gees en Jesus Christus ons verander en transformeer soos wat hy ons graag wil vorm. Ja, ons word dan gegee 'n nuwe identiteit. Jy word genoem kind van God. Nou, dit beteken dat die Here, soos ons laas gesien het, na ons kyk met aanvaarding, met liefdevolle oë. En ons kan onsself ook aanvaar met ons sterkpunte, maar ook met ons swakpunte. Waaraan ons natuurlik moet werk saam met die Heilige Gees. Aanvaar jouself dan soos God jou sien en aanvaar en maak die beste van jou lewe. Nou ons het 'n paar weke nou gekyk na getuienisse. Ons het gekyk na die teorie en die skrifgedeeltes. Kom ons kyk vanoggend ook vanmiddag vanaand daar waar jy sit en kyk na die praktiese gedeelte. En dit gaan daaroor dat ons moet kyk na waar begin alles. As ons bo begin, as ons na hierdie skemaatjie kyk, hierdie spiraal, en ons begin in onsself, dan is ons op 'n afdraande pad. Dan sien ons dat ons dink sleg oor onsself en ons gedrag spreek dan daarvan. Ons tree dan op 'n sekere manier op en uit die aard van die saak kom ander mense met 'n reaksie op ons verkeerde optrede of tipiese optrede en ons voel nog slegter oor onsself en ons kry nog slegter reaksie van ander mense en ons voel al meer en meer waardeloos en ons trek al meer terug weg van die samelewing af. Om sommer 'n voorbeeld te noem, ek was nou die dag daar by die tandarts gewees en oorkant is die hoërskool en toe sien ek daar sit 'n paar kinders in groepies by mekaar en dan hier en daar sien jy 'n enkel kind sit. Daar sit sy heeltemal weg van die ander af op haar selfoon en sy's besig op haar selfoon, eet haar broodjies alleen. Nou ja, partykeer wil 'n mens alleen wees, dis is nie 'n probleem nie. Maar dit kan ook wees dat 'n mens so onttrek omdat jy uitgestoot voel omdat ander jou wel dalk uitgestoot het, maar omdat jou gedrag ook op 'n sekere manier was dat mense gedink het, maar ons gaan jou bietjie uitstoot of jy pas nie lekker by ons in nie. So 'n mens tree op 'n manier op, jy voel ag ek kan nie eintlik met mense oor die weg kom nie. So dis jou negatiewe selfbeeld waarmee jy wegspring. En dan gaan tree so op. Jy gaan sit een kant. Nou is die vraag, gaan iemand na jou toe kom? Gaan daai kinders na jou toe kom? Nie noodwendig nie. Hier en daar is 'n Christenkind op die speelgrond wat na jou toe sal uitreik miskien, maar wat sommer omgee vir jou. Maar die punt is, ons tree op 'n sekere manier op en sy gaan sit dan daar een kant weg van die ander kinders en dan sê sy, ja, sien jy, niemand reik uit na my nie, niemand sit by my nie, niemand kuier saam met my pouse nie. En volgende keer, dan gaan sy nie eers uit nie, sy sit sommer in die klas op haar selfoon besig, eet haar broodjies of wat ook al. So 'n mens sien dan dat jou selfbeeld
laat jy op een manier optree wat negatieve gedrag ontlok van ander mense, wat dan net verder bevestig, ja, jy is waardeloos, en wat jou hele selfbeeld en menswees ook aftrek ondertoe. Ons wil het graag omdraai. Ons wil graag sê, kom ons begin onder. Kom ons begin bij die feit dat ons maar in een sekere sin nietige, gebroke mense is, mense wat maar foute het en gebreke het, maar ons het gesien die basis of fundament is ons identiteit. As ons Christus aanneem, dan is ons kinders van God, nieuwe skepsels. En dan kan je vir jouself sê, weet je wat, ja, ek is nou misschien niet die wereldse grootste party animal nie, maar ek gaan sit een bykie in een kring bij ander kinders, gesels met een of twee, connect met hulle, en jy kry een positieve terugvoer van een of twee van die kinders. En so bou dit jou eie waarde. Volgende keer waag jy nog meer, want jy voel nog beter oor jouself. Want jy kry ook positieve terugvoer van ander. Wat maar een natuurlijke ding is, mense sê ook, treat others nice, and they will treat you nice. Dit is een reel wat algemeen geld, naast natuurlijk uitsonderings. Maar die beginsel is, dat ons bou op een fundament in God. Hoe hy ons sien en aanvaar. Nieuwe mense, mense wat kan waag. En dan waag jy, en jy gaan maar baie keer teleurstellings kry, dit is natuurlijk maar die lewe. Maar oor die algemeen, gaan jy op goeie gedrag ook positieve reaksie kry van ander, van vriende en van collega's, familielede enzovoorts. So waag een bykie in Christus en vraag sy geest met jou lei, doen jou ding, reik uit, stuur maar die CV's uit, probeer weer werk kry, al het jy terugslag gehad. Glo in God, glo ook in jouself en gaan bou op jou identiteit in hom. En dan kry jy meer positieve reaksie en jouself op eie waarde, selfbeeld groei en dan kan jy ook weer meer waag volgende keer. So ek nooi julle, gaan leef voluit saam met die Here, maak die beste van jou leven, gaan maak die beste van elke geleentheid wat die Here oor jou pad bring en hy sal vir jou ook sorg op die pad vorentoe. Wees jy, soos God jou gemaakt het, met jou sterkpunte en ja, werk aan die swakpunte, maar gaan werk met die gawes wat die Here vir jou gegee het. Doe net jou beste. Die Here seën jou baie. Goed gaan. Tot ziens.